myself in light, and darkness tries to hide and trembles at his voice, trembles at his voice. How great van julle te verneem, en ek hoop en glo julle het ook 'n wonderlike tyd gehad die afgelope week, en ons vertrou vir die Here dat hy werklik sal deurkom vir elke persoon hier op aarde. Die gedagte wat die afgelope week wat die Heilige Gees my gepraat het, is ons bereid om ons geloof te versterk? En wanneer het mens geloof regtig nodig? Geloof is nodig wanneer ons in moeilike situasies kom. Want jy meer geloof nodig om deur situasies te kom. Die ander ding is wat ons deur onstuimige tye moet verstaan, is dat die Here se rus
is so belangrik as ons 'n pad saam kom stap. En dan is ek en jy ook 'n geseënde van hom en hy wil jou as geseënde juis in hierdie tyd gebruik om meer effektief te wees. My vraag is, ons het net geluister na How Great Is Our God. My vraag is, hoe groot is jou God? Jy sien, maar dit is 'n baie belangrike vraag wat ons vir elkeen wil vra, want ons leef in die mees opwindendste tye van alle tye. En as ons praat van opwindende tye, beteken dit ook, dit hang af van jou geloof, want jou geloof bepaal dat dit wat jy sê, dit wat jy doen, dit is wat jy gaan wees. Dit is hoe effektief jy gaan wees in sy koninkryk in hierdie tye wat nou kom en die tye wat vorentoe kom, sodat ons deel van sy koninkryk begin te vorentoe te beweeg vir dit wat hy besig is om te doen. Hoe groei mense geloof? Die woord sê in Romeine, mense geloof groei deur die aanhoor van die woord. Hoe meer mens die woord in jou kry, die waarheid in jou kry, begin jy te groei en jy word 'n geestelike reus. Maar nou kom ons by die punt waar ons heidaglik in hierdie tydvak van die wêreld is, waar als tot stilstand gekom het. En daar is geen waarborg dat hierdie 21 dae wat ons nou tot stilstand gekom het, gaan eindig nie. Dit mag wees dat dit langer gaan wees. Maar jy sien, dis nie waar dit eindig nie. Ons fokus moet op Jesus Christus wees, die volleinder van ons geloof. En dan gaan hy verder en hy sê, kom ons hardloop hierdie wedloop tot die einde toe. Ek en jy moet ten spyte van wat ons in hierdie lewe beleef, moet ek en jy hierdie wedloop hardloop tot die einde toe en by die wenstreep uitkom. Baie interessant is dat die liggaam van Christus is nou genoodsaak om van die groter byeenkomste afstand te doen en is nou genoop om in huiskerke in te beweeg. Baie interessant. En ek nooi jou uit dat jy vanoggend by jou huis met jou vrou, met jou kinders, as daar oupas en oumas is, as daar ongetroudes is, as daar mense is wat hier, kom vanoggend saam met my bymekaar, sodat ons ook in die praktyk effektief kan wees vir dit wat die Heer van ons verwag. So ek is baie opgewonde in hierdie tyd wat ons leef vir die huiskerke, wat miskien is dit nou net 2 of 3 weke wat ons hier gaan by mekaar kom. Maar miskien is dit die plan van die Here vir die toekoms ook, dat ons meer en meer in huiskerke gaan inbeweeg, wie weet. Handelinge 2 vers 46 sê die woord, hulle het almal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom. Luister mooi wat die woord hier sê, van huis tot huis brood gebreek en hulle kos met jubelende blydskap en alle opregtheid geëet. Sien, hier kom die skrif en hy sê, van huis tot huis brood gebreek. En vanoggend wil ek ook daardie boodskap oordra, gedierbares, geliefdes, vriende, dat ons by die van huis tot huis vanoggend die grootste geleentheid het om Jesus te verheerlik en die een wat die kragbron is te verheerlik en te net hom groot te maak. Jy sien, die eerste belangrike ding wat ons moet verstaan is ons geloof moet in Christus groei. Jy moet dis nou die tyd wanneer ek en jy in geloof moet wandel. Want sonder geloof gaan ek en jy nêrens kom nie. En natuurlik as ons van geloof praat, van wie praat ons? Ons praat van Jesus Christus, die een wat ons deur die pad vat van geloof. Vanoggend toe ek so buite kom en ek stap so en ek gee vir die duifies en ek saad hier buite, gooi vir 'n bietjie saadjies hier buite, toe kom die woord net by my, ek en jy moet die saad van geloof in ons hê sodat ons elke dag sterk sal staan. En dan kom Jesus en hy sê, as jy maar geloof het soos 'n mosterdsaadjie, sal jy groter dinge doen.
Hoeveel te meer is dit nou die tyd vir alle gelowiges en ongelowiges om God te vertrou vir bonatuurlike deurbrake in hierdie tyd. Maar terselfdertyd wil God iets groters doen. Ons kom in die seisoen in waar die Here sy heerlikheid wil openbaar aan die liggaam van Christus, aan die bruid. Is ek en jy gereed om daardie pad te stap en in daardie voorbereiding wat ons nou is deur te gaan sodat ek meer effektief kan wees vir sy koninkryk? Maar aan die ander kant, op hierdie aarde is daar ook 'n vyand. En die vyand kom om vrees te saai. Met ander woorde, hy saai die saad van vrees in mense se lewens. Ons het afgelope tyd gehoor van valse gerugte wat die ronde doen oor die virus. En ek wil vir jou sê, wees versigtig oor alles wat mense plaas op die internet en op die sosiale media, want dit kan vir jou meer banger maak. Ons opereer nooit uit op grond van vrees nie. Ons opereer op grond van geloof. So sê die woord en so sal ek optree. So die woord sê vir my, wees nie bevrees nie. Ek is met jou. Niks sal jou skade aandoen. As mens kyk terug in die geskiedenis van die Ou Testament, het Josia in geloof gestap. Met ander woorde, toe hy deur moeilike tye moes gaan, wat het jy in moeilike tye meer nodig, is geloof. En hulle moes, om voordat hulle die beloofde land kon inneem, moes hulle die reuse van daardie tyd oorwin en hulle moes geloof hê en vertrou. In hulle eie krag gaan hulle nooit wen nie. Maar in Christus is hulle meer as oorwinnaars en hulle kan oorwin oor elke situasie, nie in homself nie, maar die een wat in jou is, is sterker as die een wat in die wêreld is. So, hulle het die reuse oorwin, omdat hulle geglo het. So wees, die woord ook, Josua, wees sterk en dapper. Hoor mooi wat hy sê, wees sterk in Christus, maar wees ook dapper, want jy gaan in 'n situasie in wat nie maklik is nie. Ons is in 'n situasie wat nie maklik is nie, maar ons is dapper genoeg omdat ons weet wie staan agter ons en wie doen die geveg voor ons, sodat ons geen vrees sal hê vir enigiets nie, want ons weet dat Christus in my die verskil maak. Jakobus 2 vers 17 en 18 sê die volgende: om net te sê jy glo is nie genoeg nie. Geloof wat nie dade word nie, sulke geloof is dood en help niks nie. Maar iemand sou kon redeneer: party mense het geloof en ander het dade. Ek sê, wys my jou geloof wat sonder dade is. Maar juis uit my dade sal ek jou my geloof wys. Baie belangrik wat Jakobus hier in Jakobus 2 vers 17 en 18 sê. Dis maklik om net hoorders te wees van die woord. Maar dis belangrik dat ons nie net hoorders sal wees nie, maar dat ek en jy ook 'n stap van geloof sal neem. So wat is die eerste belangrike beginsel wat ek wil hê jy moet in praktyk doen is? Jakobus 4 vers 7 sê: weerstaan die duiwel en hy sal van jou af wegvlug. So die woord in jou mond is soos 'n tweesnydende swaard wat skeiding bring tussen reg en verkeerd. Dit is 'n profetiese woord wat jy het. Dis 'n woord wat jy het vir geestelike oorlogvoering en geen mag van die duisternis kan staande bly nie. So ek vra vir jou dat jy vandag jou huis ook sal seën met sy seëninge, dat geen pestsiekte naby jou sal kom nie. As jy bereid is om die pad te stap en jy kry die oortuiging daarvoor om deur jou huis te stap en sê hierdie huis is behoort aan die Here en elke voet waar ons voetsool neersit sal geseën wees omdat ons geseën is en niks sal ons skade aandoen nie. En as jy nie na jou ingang wil gaan van jou voorhek, gaan seën daardie plek met, gaan seën die hele huis, want dis so belangrik dat ons sal weet
in dit wat ons doen, is hy groter as wat ek en jy is, en in dit wat jy uitspreek, is dit 'n woord wat nooit leeg kan terugkeer nie, dit het effektiwiteit om 'n verskil te maak, en ek en my huis, ons is onder die beskerming van die Here Jesus Christus. Stap jy in daai geloof? Vertrou jy hom? Is jy bereid om 'n stapie hoër te klim? Dis nou die tyd. Die volgende punt is, gaan oor rus. Wat 'n geleentheid is dit nie nou om in die rus van die Here in te gaan. My vraag is vir jou, liewe vriend, gelowige, geliefde, leef jy in vrede of in onvrede? Ek het 'n voorbeeld hier gebring van 'n speeltjie. En hierdie speeltjie praat ons van speeltjie op of speeltjie af. Met ander woorde, speeltjie af, dan kyk jy na, word daar na jou lewe gekyk. Speeltjie op is ons in verhouding met hom. Ons staan in 'n verhouding met hom, speeltjie op, ontvang van hom die waarheid van die woord, dit reflekteer tot in ons lewens en dit maak 'n verskil sodat die openbaring van die woord in ons wending aanneem sodat ons dan in geloof stap en in daardie stap bring dit vir ons deurbrake. Maar baie keer moet die speeltjie ook af en dan moet ons kyk wat gaan in ons lewe aan. So as ons die speeltjie ophou, dan het ons die vrede van die Here Jesus Christus by ons. En dit mag wees dat jy speeltjie afhou en dan is daar en daar is onvrede. My vraag is: is jy in vrede of is jy in onvrede? Gerrit, maar jy weet nou dat ons nou vir 21 dae by die huis moet bly. En ons weet nie hoe lank dit nog gaan aanhou nie. Wat van my finansies? Jy weet, dis seker nie 'n maklike vraag om te antwoord nie. Maar ek wil vir jou sê, dis juis die plek waar ek en jy moet wees, waar Jesus vir ons bemoedig toe hy nog hier op aarde was en hy sê, moenie bekommerd wees oor die dag van môre nie. Ek sal vir jou sorg. Maak nie saak wat jy deur sal gaan nie. Dit is nou die tyd wat die kerk van die Here Jesus, die liggaam, die bruid moet opstaan en 'n verskil daarby te maak. Gaan ek en jy 'n verskil daarby te maak of gaan ons terugsit? Ons het nou tyd om terug te sit. Maar môre oor môre moet ons weer vorentoe beweeg en wat se verskil gaan ek en jy maak vir die mense wat miskien hul werk verloor het? Dit kan gebeur. Maar ek wil jou bemoedig. Ons kyk nie vas teen die probleme nie. Ons vertrou die Here dat hy groter deurbrake gaan gee in die tyd wat kom. So die bruid word geroep om nou in sy rus in te gaan. Hebreërs 4 vers 1 tot 3. Ek herhaal, Hebreërs 4 vers 1 tot 3. God se belofte dat ons in rus kan binnegaan, staan nog steeds. Daarom moet ons oppas dat dit nie dalk blyk dat een van julle langs die pad agter gebly het nie. Want hierdie blye boodskap van 'n plek van rus het ons ook ontvang net soos hulle. Dit het hulle egter niks gebaat nie, omdat hulle die boodskap wat hulle gehoor het nie geglo het nie. Want net as ons glo, kan ons die rus binnegaan. Vrede of onvrede? Jy sien, hier praat die woord van dat daarom moet ons oppas dat dit nie dalk blyk dat een van julle langs die pad agtergebly het nie. Jy sien, onvrede kan jou agterlaat dat jy agtergebly het, maar wanneer ons vrede van Christus het, jy sien, die vrede
beteken ook die rus, dat ons in sy rus in sal beweeg. Met ander woorde, in sy rus in beweeg, beteken nie nou fisies gaan lê op 'n bank nie, dit beteken om intiem met hom te verkeer. Dis die belangrikheid wat ons vandag het. Hierdie tyd wat ons almal tot stilstand geroep is, is miskien juist die tyd waar ons introspeksie moet hou oor ons gejaagde lewe van alles wat ons najaag. Baie van die goed mag wees dat ons gejaagdheid na wind is. Maar ek wil vir jou bemoedig dat die eerste prioriteit is, kom intiem met hom, kom tot stilstand, doen introspeksie, kyk waar jy staan. Ons gaan terug. Wat is die stap van geloof? Die stap van geloof vir rus is, hou introspeksie. Met ander woorde, ek hou natuurlik altyd die spieeltjies op na hom, ontvang van hom, reflekteer hierso, en dan hou ek introspeksie en ek kyk na my eie lewe. Is daar vanoggend onvrede in jou lewe? Dat jy nie die rustigheid het nie. Ek wil jou bemoedig, as daar onvrede in jou lewe is, spieeltjie af, dan beteken dit, soek, vra vir die Heilige Gees, soek saam met die Heilige Gees, dat daar waar die onvrede ingekom het, dat hy dit vir jou wys, en dat hy vir jou sal help, sodat jy nie meer onvrede sal hê nie, maar dat jy vrede sal hê, want God is die God van vrede, God is die God wat, ons noem hom Shalom, die God van vrede, die prins van vrede, hy wil vir jou vrede gee in hierdie tyd, en vertrou hom, dat hy vir jou daardie vrede sal gee. Is jy bereid om daardie pad te stap? So dit is baie, baie belangrik, dat ek ook die prins van vrede sal ervaar, het sy dit een storm, het sy dit een bekommernis, het sy dit een siekte, wat het ook al mag wees, wat jy beleef, maar dat ek hom vertrou, dat die prins van vrede vir my sal deurkom, en dat ek in daar die rus sal bly. Ek wil vir jou bemoedig in die tyd 2020 waar ons nou leef, bly in die rus van die vrede. Die ander belangrike ding is salwing. Ons dra die salwing van die Heilige Gees, want ons is die tempels van die Heilige Gees wat in ons woon. Jy is nou maar eenmaal, omdat die Heilige Gees in jou woon, is jy nou maar eenmaal die geseende van die Here, en omdat jy geseende is, dra ons ook die salwing van sy heerlikheid deur ons lewe. Wow, jy is 'n gesalfde, jy is 'n geseende, die Here wil jou gebruik as 'n instrument in sy hand, is jy bereid om daar die salwing of die seëning wat deur jou werk oor te dra? Want salwing is oordraagbaar. Ons lees in Markus 10 vers 16, toe het hy sy arms om die kindertjies gesit, sy hande op hulle koppe gelê en hulle geseën. Die belangrikheid wat ek, die punt wat ek hier wil maak, of die belangrikheid van die punt wat ek hier wil maak, is dat ons mekaar kan seën. Dis 'n baie belangrike beginsel om mekaar te seën. Die tyd waar ons nou die geleentheid het om in huiskerke by mekaar te kom, is dit die geleentheid vir jou en vir my om mekaar te seën. As hoof van die huis, as enkel ouer, wie ook al dit mag wees, wil ek jou bemoedig vir oggend, op hierdie sonoggend, kom by die plek uit waar jy vir oggend die besluit gaan neem, ek gaan my vrou seën, ek gaan my man seën, ek gaan my kinders seën, is daar 'n oupa en 'n ouma, ek gaan hulle seën, is daar 'n huurder, ek gaan hom seën, ek gaan my buurmanne seën, reg rondom my, maar ek gaan die belangrikheid van om ander te seën, gaan ek toepas. So, wat is nou weer die stap van geloof? Ek gaan vir jou vra, dat ons later, wanneer ons die nagmaal gedoen het,
dat jy dan jou vrou of jou man sal seën en ook jou kinders, maar ons gaan dit later doen. Ek wil nou beweeg na die nagmaal. En ek wil daarmee afsluit. In 1 Korintiërs 11 vers 23 en 26. Miskien moet ek maar daarna toe blaai, dan kyk ons saam met dit, saam in dit 1 Korintiërs 1 Korintiërs 11 vers 23 en 26. Kom ons lees dit saam. As jy dit kan kry in jou Bybel, as jy 'n Bybel byderhand het, lees dit saam met my. Dit is wat die Here self gesê het en wat ek destyds aan julle oorgedra het, net soos ek dit ontvang het. In die nag waarin Jesus verraai is, het hy brood geneem en nadat hy God gedank het, het hy dit gebreek en gesê: "Dit is my liggaam, dit is vir julle. Gebruik dit ter herinnering aan my." Net so het hy die wynbeker na die maaltyd geneem en gesê: "Hierdie beker is die nuwe verbond wat verseël is deur my bloed. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink ter herinnering aan my. Want elke keer as julle brood eet en uit hierdie beker drink, verkondig julle die Here se dood totdat hy terugkom." Nou wat ons dan ook gebruik is die simboliek van die brood. Stukkie brood. Dit beteken dit was sy liggaam wat vir jou en vir my aan die kruis verbrysel is. So dit beteken ook dat as ons nou sê ons is die tempel van die Heilige Gees, die Heilige Gees woon nou in hierdie tempel, dan beteken dit ook dat ek en jy self weer speeltjie nie net moet ophou nie, speeltjie moet afhou en na myself kyk en sê: "Is daar miskien nie goed wat my verhinder om vorentoe te beweeg saam met Jesus Christus nie, wat my verhinder sodat ek kan deurbreek in 'n situasie?" Sê ek, waarvan praat ek? Waarvan ek ontslaa raak? Die eerste is vrees. Dit kan so maklik vreesagtig raak. En daar is 'n geweldige, soos ek sê, op hierdie stadium in die wêreld word daar geweldige saad van vrees gesaai. Maar aan die ander kant moet ek en jy weer in geloof stap sodat die wêreld daar buite kan sien ons is draers van die waarheid van die woord in geloof. So raak ontslaaf van enige vrees wat daar mag wees. Bekommernisse. Ja, ek kan verstaan, ons almal is bekommerd wat gaan van die dag van môre word. Dis net tydelik. So ons gaan deur hierdie goed kom, al is dit moeilik. Al gaan tyd mense baie swaar kry, weet ek steeds dat die Here Jesus bo natuurlik kan deurkom. My verstand kan dit nie verstaan nie, maar geloof sê vir my, my vertroue is op hom. Dan moet ons ook ontslaa raak van verkeerde emosies. Baie keer kan ons met hierdie mond, hierdie tong goedjies sê wat so maklik man of vrou kan seermaak of iemand seermaak. Ons het nie regtig so bedoel nie. En wees versigtig dat oor verkeerde emosies, dat jou emosies nie weg sal hardop met jou nie. Bely dit as verkeerd. Bely enige sondes as verkeerd. En dat ons ook sal verstaan, as ons belydenis doen, dan beteken dit dat ons ook mekaar sal vergewe. Onvergewensgesindheid is 'n belangrike ding wat mense weghou van die waarheid af, sodat ons mekaar sal vergewe. Dis nou die tyd om tussen, is daar enige onmin sou wees, is dit nou die tyd om dit reg te maak. Want die Here wil hê dat ons nie in onvergewensgesindheid sal leef nie, maar dat ons sal vergewe, dat ons mekaar sal vryspreek, sodat ons kan aangaan met die lewe. Die bloed van Christus het ons in die regte stand met Christus gebring.
Wat 'n kragtige stelling om te weet dat Jesus Christus die oorbruggingsfase geword het tussen God en die mens en dat hy dit weer herstel het sodat ek en jy nou vrymoedigheid het om saam met hom in hemelse plekke te sit en in 'n wonderlike verhouding met hom te staan. Kom ons glo vanoggend vir dit wat hy in jou lewe gedoen het, dat ek saam met hom kan sit in hemelse plekke. Wat gebeur dan as ek verkeerd optree? Bely jou sondes en hy wat getrou is sal al jou sondes vergewe en hy was dit weg. Witter, of hy was dit witter as sneeu. So dit is 'n daaglikse beginsel van bekering. Bekeer jou, bely, bekeer, bely, sodat ek weet ek is vry in Christus. Dan die laaste een, dis die ons is geseëndes. Hoekom kan ek sê ons is geseëndes? Omdat die woord sê Jesus het aan die kruis, toe hy al die sonde van die ganse mensdom op hom geneem het, verlede en toekomstige tyd, het hy dit 'n vloek vir ons geword, toe hy gesterf het. Maar na 3 dae het hy opgestaan uit die graf uit as die geseënde van die Vader. Hy is nou die geseënde van die Vader. So is ons ook nou geseëndes. En ek wil jou bemoedig dat ons in hierdie tyd mekaar dan ook moet seën met die gebed wat in Numeri 6 vers 24 tot 26 staan. Die Here sal vir jou goed wees en vir jou sorg. Die Here sal jou raak sien en vir jou liefde gee. Die Here sal jou goed gesind wees en vir jou voorspoed gee. Ek herhaal dit weer. Kaartjie wat ek op my yskas geplak het wat die volgende sê: God spreek met Aaron en sy seuns, die priesters, en verduidelik hulle die volk dat sy kinders moet seën. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en al jou vrede gee. Dierbares, ek wil graag jou bemoedig. Wil jy nie vir oggend, waar jy nou by mekaar is, mekaar met hierdie gebed seën? Spreek dit, vat die Bybel en begin Numeri 6 vers 24, 26 oor jou vrou, oor jou man, oor jou kinders uit te spreek, want hy is goed. Ons gaan nou die nagmaal gebruik dit saam met my, ons gaan die stukkie brood eet. Dankie Vader dat u gekom het en u liggaam gegee het, dat die liggaam verbruisel was vir my en vir jou, sodat dit gebroken was aan die kruis, sodat ons ook kan deur die liggaam herstel word in Christus. Dankie Here vir daardie herstelling, vir daardie genesing, vir daardie volkomendheid wat ons in Christus kan ervaar. Ons sê dankie daarvoor, Here, dat u gekom het, en dankie Here dat ons vandag dit gebruik, dat ons ook weet dat u uit die dood uit opgestaan het en dat u die ewige lewe ingegaan het vir my en vir jou. So kan ons dan ook die brood neem in Jesus naam. Dan wil ek ook graag die gebed doen oor die bloed. Dankie Vader vir die bloed van Jesus Christus wat gestort is aan die kruis. Daardeur het U 'n nuwe verbond gesluit met die mensdom. 'n Nuwe verbond waar ons nou in 'n verhouding in die regte stand met Christus kan kom. Wat ons deur die waarheid van die woord geregverdig word, sodat ons deur die bloed vryspraak het in Jesus naam. En Here, ons neem dit simbolies ook, dat ons vanoggend alles aflê wat nie van U is nie.
en dat ons in daardie vryspraak sal wandel saam met u Heilige Gees in Jesus naam. Amen. Amen, amen. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Kom ons sing net saam. Bless the Lord, O my soul. Mooi en geseënde dag vir jou in Jesus naam. Amen. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. So bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. Worship Your holy name. Bless You, time has come. Still my soul will sing Your praise unending. 10,000 years and then His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. Come on, bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Thank you.
worship your holy name. Yes, I will worship your holy name. Lord, I worship your holy name.